handvol grys uit die Hangtamberge. Gister was ek arm, vandag is ek ryk. Ek is koning Joachim. Ek was ryk, toe word ek arm, toe word ek weer ryk. Luister na my fantastiese verhaal. Ek sit hier in die pragtige rooi paleis, geglaseerde teëls, van die magtigste heerser op aarde. Ek kyk uit oor Babylon, die pragtigste stad ter wêreld. Ek sien die blou geglaseerde Ishtarpoort. Ek sien die wit tempels by die Etemenankie. Dis mooi hier. Ek sit langs die monarg van die planeet. Kan jy dit glo? Kom ek vertel jou wat gebeur het. Ek was 'n koning in Jerusalem. Ek het net 3 maande en 10 dae geregeer. Ek was goddeloos. Toe kom Nebukadnesar in 597. Hy vat my plus 10.000 Judeërs en die profeet Jesegiel en ons is almal Babylon toe. In die begin het ek my nogal goed gedra, maar ek het weer droog gemaak en toe gooi die koning my in 'n tronk. Ek weet nie of jy idee het wat 'n tronk is nie. Nie 'n moderne een nie, maar 'n baie oudtydse tronk. As ek so deur die tralies gekyk het, het ek gewonder, sal ek hier doodgaan of sal ek eendag weer hier uitkom? Miskien is jy in 'n tronk en jy wonder of jy uit daai tronk van hartseer of wat ook al is ooit sal uitkom. Hierdie is 'n baie mooi verhaal. Jy kan my verhaal in 2 Kronieke lees, die laaste hoofstuk en ook die laaste hoofstuk van die boek Jeremia. Die geskiedenis van Israel het afdraande geloop en heel aan die einde is daar 'n boodskap van hoop en dit wil ek met julle deel. Goed, ek sit in die tronk. Die bewakers is nie mal oor my nie. Die kos is iets vreesliks. 'n Mens se gees gaan dood. En toe gebeur dit op 'n dag. Die koning verlaat sy troon en hy kom na die tronk toe. En weet julle wat? Hy praat so mooi met my. Hy sê, Joachim, ek het 'n aanbod. Ek nooi jou om jou vryheid te kom geniet. Ek vergewe jou vir jou misdaad. Wil jy dit aanneem? Ek sê, Majesteit, baie dankie. Hy haal my uit die tronk uit, met daai mooi woorde van ek stel jou vry. En buitekant die tronk wink hy vir een van die paleisamptenare en hulle kom trek my aan met 'n kleed wat net pas by 'n koning. So wat ek verloor het, koninklike gewaad, het ek teruggekry. Hy vat my na die bank toe, die Hammurabi Wêreldbank. Hy sê vir die bestuurder, hierdie man, as hy enigiets nodig het, jy gee dit vir hom, ek betaal die rekening. En toe vat hy my na die banketsaal van die paleis. Daai paleis met die rooi geglaseerde teëls. Mense, ek kan julle nie vertel nie. Daar's 'n klomp ander konings, maar hy sit my langs hom en hy gee my 'n posisie bo al die konings van die antieke wêreld. En weet julle hoe lekker daai kos gesmaak nadat ek vir jare tronkkos geëet het? Die spyskaart was so lank soos my voorarm. Ek het nie eers verstaan wat as al die kosse nie. Hier was 'n kelner of 2 wat my net wil bedien. Kort hoor net wat wil ek hê. Ek kyk so uit die venster uit. En daar sien ek my pragtige villa op die oewer van die Efratrivier. Miskien kan jy die Efratrivier in die agtergrond hoor. Ek het 'n boot en hulle kom lewer 'n klompie nuwe kamele af vanmiddag. Ek kan nie glo wat met my gebeur het nie. Maar nou het ek goeie nuus vir jou ook. Want hierdie is nie net 'n historiese werklikheid nie. Hierdie verhaal het pragtige verlossingsboodskap. Want ek en jy sit in 'n tronk.
in die tronk van ons gevalle natuur, in die tronk van kroniese pyn en selfverwyt. Ons sit in die gevangenis en ons wonder of ons ooit hier gaan uitkom. En toe gebeur die wonderwerk. Die God, die monarg van die kosmos, verlaat sy troon en hy kom na my tronk toe en hy kom na jou tronk toe. En hy sê vir ons, ek bring vir jou goeie nuus. Ek wil jou tronk ondervinding beëindig. Ek wil vir jou vryheid gee. Wat is jou antwoord? Hy offer my alles wat hy kan. Die ander koning. En ek sê ja, asseblief. Hy lei my vriendelik uit die tronk uit. Ek sê tot ziens vir daai vieslike sel waarin ek jare ingesit het. Toe ek buitekant kom, toe kry ek my klere. En die koning van die kosmos wil vir jou en vir my klere gee. Die oomblik dra ek 'n besoedelde kleed, eufemisme. Hy wil vir my sy kleed van geregtigheid gee. Dink daaraan. En dan wil hy my vat na sy troonkamer toe, sy banketsaal, en hy wil my langs hom sit, waar ek kan eet. My vriend, dis my storie, koning Joachim. Die storie verwys na 'n ander koning, wat jou op hierdie oomblik in jou tronk van sonde skuld wil verlos, wat vir jou brood wil gee, in sy banketsaal, brood van liefde, rus vir jou siel, vryheid, sekuriteit. Ek wil jou net vra, wil jy nie ja sê vir hierdie koning van die heelal nie, en sy rykdom vir ewig kom geniet nie. Verskoon my, hulle is besig om my splinternuwe kamele af te lewer. Iemand het na my boot kom kyk, ek is op pad na my nuwe huis toe, maar ek maak eers 'n draai by die bank om 'n klomp biljoene te trek. Tot ziens, my vriend. Tot ziens. Baie dankie dat jy na die aanbieding gekyk het, ons waardeer dit. Klik hier om in te teken op ons kanaal. Dan kan jy op die klokkie klik en kennisgewing kry van toekomstige gebeurtenisse. En klik hier om na die volgende aanbieding te kyk. Ek wil julle baie graag weer sien. Tot ziens.